Ons sprong weg met de geselsie tussen Gerda en Rudolf Nieuwenhuis, bestuurende directeur van Cropwatch Africa. Hulle het oor Cropwatch Africa se samenwerking met IntelliGrow gesels en Gerda het ook by Rudolf uitgevind hoe hulle peste monitor. Rudolf, Cropwatch Africa is 'n spesialis op die gebied van tegnologiese hulpmiddels vir gewas en plaagmonitering. Vertel my asseblief meer oor julle maatskappy. Ja, Cropwatch Africa is omtrent nou so van 2014 na wat ons bestaan, waar ons gefokus het op plaagmonitering aanvankelijk en vooral op plaag wat nog in die land moet inkom, soos bijvoorbeeld die Tuta Absoluta, die tomatiepes wat so groot skade maak huidiglik. En ons het basis van daar af het ons eie stelsels ontwikkel om ons eie monitering op die grense te doen. En met die het ons gesien dat daar is regtig 'n groot behoefte van die produsente se kant af om sulke tipe stelsels te kan gebruik op plaasvlak self. So waar ons begin het met plaagmonitering vir die regering en vir industrie, het ons later uitgebrei na op plaasvlak ook vir monitering. Rudolf, watter dienste bied julle aan die boer en hoe werk julle moniteringstelsels? Ja, vir die boere bied ons 'n paar dienste aan, soos monitering op die plase self, waar ons spesialiste het wat nou op die plase uitgaan en monitering doen vir die boere. En andersins soos 'n mobiele applikasie wat ons vir die boere kan gee wat hulle eie monitering mee doen. En dan ons moniteringstelsels in breë gaan maar oor waar ons van die produsent op plaasvlak reg deur tot op regeringsvlak verskeie moniterings doelwitte daar het om peste op die plaas op te tel, maar ook groter areas en ook landwyd. Rudolf, vertel my meer oor julle tegnologie van die toepassing wat boere kan gebruik. Die toepassing wat boere kan gebruik, se naam is Crop Scout, en dit is maar basies waar boere al hulle pes en ander moniterings kan doen op 'n mobiele applikasie. En ons probeer dit so maklik as moontlik vir die boere maak om dit te kan gebruik en ook vir hulle plaaswerkers. So ons applikasie gaan maar basies van jou pestmonitering, jou oesdata, jou spuitinstruksies en dan reg deur tot by die pakhuis, waar ons dan vorms ontwikkel na gelang van elke boer se unieke behoeftes om die platform te kan gebruik. En ek dink wat ons redelik uniek maak is dat ons bou die stelsel so dat dit aanpas by die boer se behoeftes en nie dat die boer moet aanpas by die stelsel se behoeftes nie. Meeste boere gebruik die standaard stelsel, maar daar is soveel unieke goed wat op elke plaas aangaan, dat ons die stelsel aanpasbaar maak vir elke boer om hom te kan gebruik. Rudolf, julle doen ook baie navorsing en julle is betrokke by opleiding. Vertel my meer asseblief. Navorsing is vir ons baie belangrik, veral op die monitering vir die feromone wat hy moet gebruik om die verskillende peste te vang, dat hy weet. Dit wat ons self gebruik op ons nasionale moniterings en as boere navraag het, dan weet 'n ou watter feromone werk baie goed in watter areas in die land. En dan op die opleiding 2017 was ons baie nou betrokke met 'n internasionale organisasie, die FAO, waar ons opleiding gegee het vir die verskillende regerings in Suidelike Afrika oor die herfskommandowurm. En ons het nou onlangs saam met die Universiteit van Pretoria noue bande saamgesnoer om 'n nasionale plantgesondheidsplatform daar te stel waar data heen kan vloei en van daar af besluitneming gemaak kan word. So dis vir ons baie belangrik om nie net stelsels daar te hê vir boere of vir regerings of vir industrie nie, maar ook deel te wees van die navorsing en die opleiding en daai inligting so gou as moontlik weer op plaasvlak terug te kry. Rudolf, jy het nou gepraat van die plaag wat nou nog moet inkom, nou, maar hoe doen julle dit? Hoe weet julle van hierdie plaag wat inkom? Ja, ons werk baie nou saam met Departement Landbou se Early Warning Division en dan ook met verskeie regerings en industrieë regoor Suidelike Afrika. So ons probeer maar altyd 'n lysie bymekaar hou van presies watter peste of plaag naby aan die grense is of onlangs in Afrika ingekom het, sodat hy dan feromoon lokvalle kan uitsit so laag as moontlik aan die grenslyne en by die grensposte om peste dan op te tel op die grense voordat dit regtig by die landbougebiede uitkom en dan sodoende kan die regering baie beter besluitneming doen of van daar af verdere monitering doen. En nou so gepraat van die feromoon lokvalle, hoe werk dit en wat beteken dit? Die feromoon lokvalle
elke specie die wyfies het 'n feromoon wat sy afskei wat die mannetjies na hulle toe lok. En hierdie feromone word dan sinteties vervaardig om dieselfde effek te skep of die afskeiding te mimiek. En die feromone word dan in sekere tipe lokvalle gesit en dit lok dan die mannetjies in 'n nabye area na die lokvalle toe. So die mannetjie dink daar's 'n wyfie in die lokval, hy gaan lokvalletjie toe en dis waar ons hom dan aanvang en dan kan weet of daai spesifieke pes in die area voorkom. Rudolf, nou jy het kragte saamgesnoer met IntelliGrow om 'n gebruikersvriendelike landboutegnologie platform in Suid-Afrika bekend te stel. Nou hoekom juist IntelliGrow? Ons het lank gewik en weeg wat moet ons bemarkingsroete wees. Ons is 'n redelike klein maatskappy hier in die hoek van die land in Komatipoort en om 'n nasionale footprint daar te kry sou redelik finansiële uitgawes gewees het om dit reg te kry. En ons het met IntelliGrow so in die midde van die pandemie het ons hulle aanlyn ontmoet en ons het baie vinnig agtergekom maar hulle waardes en wat hulle aan die boer wil, aan hulle kliënte en aan die boere bied is baie dieselfde soos wat ons syne is. En dit was amper soos 'n handskoen van beide kante af van ons en IntelliGrow dat as ons kragte saamsnoer kan ons 'n baie koste-effektiewe gebruikersvriendelike platform in die mark sit wat die produsente definitief sal kan help. Rudolf, as dan van ons luisteraars is dit graag meer inligting verlang hier gebruikersvriendelike landboutegnologie platform, waar kan jy geskakel word? Ja, ons kan geskakel word op 'n mobiele foon, dis die nommer is 082 642 7004 of ons kan per e-pos gekontak word by info@cropwatch.africa.